Argelio het hierdie antieke kleipotte in die ruïnes van Samaria opgegrawe. Hulle het vertel van 'n profeet met die naam van Elisa, wat lank gelede vir hulle van hulle gebruik gemaak het. Maar toe op 'n dag, toe sterf die profeet. Kom ons raadpleeg nog meer betroubare bronne oor die lewe en sterwe van hierdie merkwaardige profeet. Jy aan jou eie dood gedink. En toe Elisa siek was aan die siekte waarin hy sou sterwe, het Joas, die koning van Israel, afgekom na hom en oor hom geween en gesê, hier is so mooi oomblik. My vader, waar van Israel en sy ruiters? Hy kyk na die stervende profeet en hy ween. Soos almal voor my gesterf het, het daardie dag ook vir my aangebreek. Ek het nog steeds kontak met koning Joas en hy weet van my siekte. Dit is hierdie jaar 63 jaar vanuit ek tot hierdie amp van 'n profeet geroep is. Dit is 'n lang tyd. Die laaste tyd speel my lewe voor my af. Ek dink aan die dag toe Elia sy mantel op my skouers geplaas het. Ek dink aan die keer toe hy deur die krag van die Here 'n dooie opgewek het. Ek het dit gesien. Ek dink aan die dag toe hy hemel toe geneem is. Ek het dit ervaar. Hy dieselfde voorreg as die van Henog gehad wat voor die vloed lewendig hemel toe geneem is. So Elia en Henog het hierdie groot ondervinding saam ervaar. So baie mooi herinneringe om aan te dink. En as jy oud en afgeleef is, dink aan die mooi dinge wat uitstaan. En nou is ek by die plek waar oor Moses iets geskryf het. Ek lees dit vir jou. 'N gebed van Moses, die man van God. Here, hy was vir ons 'n toevlug. Is dit nie mooi nie, 'n toevlug. Vir hoe lang? Van geslag tot geslag, voordat die berge gebore was en u die aarde en die wêreld voortgebring het. Ja, van ewigheid tot ewigheid is u God. Wat 'n pragtige gedig. U laat die mens terugkeer tot stof. En sê, keer terug, o mense kinders, van 1000 jaar is in die oë soos die dag van gister, as het verby skiet en soos 'n nagwaak. Baie vinnig, dan is alles verby. Weggespoel het die hulle, en hulle word te slaap. In die môre is hulle soos die gras wat weer uitspruit. In die môre bloei dit en spruit weer uit. In die aand sny mens dit af, en het vertor. En Moses praat hier van die opstanding. Want ons vergaan deur die toren, en deur die grimmigheid word ons verskrik. U stel ons ongeregtighede voor u. Ons verborge sondes in die lig van die aangesig. Want al ons dae gaan verby deur die grimmigheid. Ons bring ons jare deur soos 'n gedagte. Dink terug aan jou lewe. Vinnig verbygegaan. Die dae van ons jare daarin is 70 jaar. As jy 70 jaar oud is. Of as ons baie sterk is 80 jaar. Jy is miskien al oor 80. En dan sê Moses iets interessants. Skus jy nie uitnemendste daarvan. Is moeite, verdriet. Want gou gaan dit verby en ons vlieg daarheen. As hy my toegelaat het om te sien hoe die seun van die vrou van Soenem opgewek is, glo ek hy sal my ook opwek wanneer hy sy kinders kom haal. Ek was in haar huis. Ek was deel van die opwekking van haar kind. Saam met Job kan ek sê, maar ek weet, my verlosser leef, en hy sal as laaste oor die stof opstaan. Want stof is ons, en stof keer ons terug. En nadat hulle so my vel afgeskeer het, sal ek nogtans uit my vlees God aanskou. En sy groot ellende, het Job uitgesien
na die opstanding. Hy sê, ek sal hom sien, met my eie oë sal ek hom sien, hom en niemand anders nie, ek smag daarna met my hele lewe. Ander kan die dood, wag iets moois. Soos Job verlang het, met sy hele wese, so verlang ek, Elisa, na die opstandingsoggend. En my liewe vriend, mag die hoop op die spoedige opstanding jou ook nuwe betekenis in jou sterwensoomblikke gee. As ons net plan het vir hierdie lewe, is dit maar droevig. Maar ander kan die graf, wag daar, iets moois. Die koning het 'n goeie verhouding met my gehad, maar ongelukkig nie met die God van Israel nie. Hy was ook bewus van Elia se hemelvaart. Dit het uitgekom toe hy van my kom afskeid neem het. Ons dink baie keer mense weet nie van sekere dinge nie, maar hulle weet. En toe Elisa siek was, aan die siekte waarin hy sou sterwe, het Joas die koning van Israel afgekom en oor hom geween, kan jy dit sien, hy huil en gesê, my vader, en hy noem my iets interessants, waar van Israel en sy ruiters. Hy het my gesê dat ek na Elia se hemelvaart, die waar en die ruiters van sy koninkryk was. Koning Joas het my waardevolle werk baie waardeer en besef dat my afsterwe 'n groot verlies vir sy koninkryk gaan wees. Dit is mooi woorde. My vader, waar van Israel en sy ruiters. Waarom dink jy het hy my vader genoem? Wanneer hy in groot moeilikheid was, het hy altyd na my toe gekom vir raad. En dan was hy ver van 'n godsdienstige mens af. Het hy nogtans my as 'n ware dienskneg van God beskou. My vader, ek was vir hom soos 'n pa. Waar van Israel en sy ruiters, ek was vir hom soos 'n weermag. Sy woorde, my vader was vir Israel die hy was vir Israel die strydwa met sy ruiters. Toe hy dit vir my gesê het daar by my sterfbed, het dit vir my baie beteken. Dit was vir my soos musiek hier in die aand van my lewe. Luister na die volgende woorde van my biograaf. Elia sê toe vir hom, vat jou pijl en boog. Die koning van Israel het dit gedoen, want hy het met die wapens aangekom. Met die pijl en boog wou ek hom met simboliese aksies beïndruk, konkrete dinge. Ek wou die koning tydens my laaste plegtige ontmoeting om baie diep beïndruk met iets. Ek het vir hom 'n geskenk gebring. Hy kon besluit het hoe groot die geskenk moet wees. Jy mis gesien het hoe behendig hy die pijl en boog hanteer het. Hy kan sien, hy is 'n krijgsman. Hy moes leer dat toekomstige sukses deur gehoorsaamheid aan God bepaal gaan word. Dis miskien iets wat jy en ek moet onthou. Gehoorsaamheid bepaal ons toekomstige sukses. En hy sê vir die koning van Israel, sit jou hand aan die boog. En hy het sy hand aan die boog gesit, en Elisa het sy hande op die hande van die koning gelê. Kan jy dit sien? Ek het aan hom verduidelik, dat net soos ek my hande op sy hande plaas, net so wil God ook sy hand op die koning sy hande, sy lewenswyse plaas. Ek dink hy het gesnap. As hy sou doen wat die Here van hom verlang, sal hy hom help om 'n sukses te behaal.
Verder sê hy, maak op die venster na die ooste toe. En hy het dit oopgemaak. En Elisa sê, skiet. En hy het geskiet. Toe sê hy, dis nou Elisa, 'n pijl van oorwinning van die Here en 'n pijl van oorwinning oor Aram. Jy moet die Arameërs volkome verslaan in Afek. En die koning snap wat Elisa vir hom sê. Hy was gehoorsaam. Hy het nie na 'n ander venster toe gegaan nie. Hoekom nie? Gilead het oos van Samaria gelê. Hy moes die Siriërs verslaan en die stede wat hulle oos van Jordaan verower het, moes hy terugneem. 'N pijl van oorwinning van die Here. Die Here sou vir hom die oorwinning gee. En 'n pijl van oorwinning op Aram. Jy moet die Arameërs volkome verslaan in Afek. My liewe vriend, die Here wil vir jou volkome oorwinning oor die vyand gee. Die oomblik toe daardie pijl uit my slaapkamer vlieg, het ek onder inspirasie gesê, koning Joas, soos wat jy daardie pijl na die ooste geskiet het, so sal jy die Arameërs skiet, dat hulle daar trek, die majesteit. Koning Joas, onder inspirasie, waarborg die Here jou sukses. En dit vind alles plaas in dit wat ons nou hier besig is om te doen. Samaria waar die pijl afgeskiet is, die volgende toets was ontsettend belangrik. Dieselfde toets kom elke dag na jou en my toe. Kom ons kyk versigtig wat hier gebeur het. Maar nou gaan het van koning Joas afhang hoeveel keer hy die vyand gaan verslaan. En hier is ook 'n les vir jou en my. Hoeveel keer wil ons vyande van selfsug, van jaloesie en haat verslaan, want ons hou nie van hierdie vyande nie. Hoeveel keer wil ons hulle verslaan? Verder sê hy, neem die pijle en hy het geneem. Toe sê hy vir die koning van Israel, slaan teen die grond. Hoekom is hy die pijle van oorwinning slaan? Dis iets wat iets anders simboleer. Dit beteken oorwinning oor die Arameërs, oor Damascus. En hy het 3 maal geslaan en opgehou. Volkome oorwinning om die veroverde stede oor kan die Jordaan te herower, so meer as 3 veldslae eis. Hy het gedink 3 is genoeg. Hulle moes aanhou veg, totdat daardie nasie nie meer Israel en die ander buurlande binnengeval het nie. Daarop word die man van God baie kwaad vir hom en sê, jy moes 5 of 6 maal geslaan het, dan sou jy die Arameërs volkome verslaan het, maar nou sal jy die Arameërs 3 maal verslaan. Ek kan jou nie vertel hoe teleurgesteld en kwaad ek was toe die koning net met 3 oorwinnings tevrede was nie. Kan jy raai waarom? Wat ek vir Joas wou leer, wil ek ook vir jou leer. Enige sukses, vooral geestelike sukses, hou verband met die geestelike pogings wat ons aanwend. Ons is miskien verloorders. Hier is 'n pragtige boodskap. Ek kan nie na 3 oorwinnings oor my meer dink. Hy is nou verslaan nie. Dit vat 'n bietjie langer. Dis net oorwinning op geestelike gebied, nie is ook oorwinning in ons daaglikse doen en late. Hoe meer goeie saad jy saai, hoe meer goeie kos sal jy maai, hoe meer glimlagte jy gee, hoe meer gaan jy terugkry, hoe meer jy vergewe, hoe meer sal vergewe word. Jy bid miskien vir jou onverskillige kinders, dit breek 'n mens hart. Jou familie en goeie vriende wat moedswillig sondig. Moenie net 3 keer probeer bid
en praat om hulle terug te bring na verhouding met die Here nie. 3 keer het Joas uitgevind was te min. Probeer 5 keer, probeer 6 keer. Sukkel jy met ou griewe of nuwe griewe? En jy sukkel met die goed. Probeer meer as 3 keer. Slaan daai pile 5 of 6 keer. Is foutvindery jou probleem? Maar nadat jy met iemand fout gevind het, dan voel jy altyd so sleg. Probeer meer as 3 keer om hierdie lelike vyand te verslaan. Het jy miskien 3 keer probeer om hierdie lelike karaktertrekke te oorwin? Probeer weer. En dis hoe die verhaal van Elisa geëindig het. Hy is na lang siekbed oorlede. Daar het baie trane in Samaria en ander dorpe in Israel oor hom gevloei. En mens hy moes so 'n bietjie meer oor sekere besondere mense. Maar wat van Elisa se profesie aangaande die 3 oorwinnings oor die Arameërs, het dit uitgekom? As God iets voorspel deur sy profete, dan kom dit uit. En mag jy meer ag slaan op die profete van die Here, veral die heel laaste ene. En Joas, die seun van Joahas, het weer die stede die land uit die hand van Ben-Hadad, die seun van Hasael, teruggeneem wat hy aan sy vader Joahas in die oorlog ontruk het. Joas het hom 3 maal verslaan en die stede van Israel verower. En ek dink, hy kon sy hare uit sy kop uittrek, dat hy dit nie 5 of 6 keer gedoen het nie. Die ruïnes van Samaria sê die verhaal van Elia het hier geëindig. Hy is na lang siekbed oorlede. Baie traan is hier gevloei. En jy weet, sedert die dood van Elisa is daar baie dierbare kinders van die Here hier by Samaria dood. Sommige van hulle moes lank ly soos Elisa. En jy ken seker mense, vriende, wat al lank ly. Miskien ly jy al lank. Hier is 'n verhaal wat ons miskien kan help. Ek het hierdie vlamlose olielampie uit Elisa se tyd by die museum in Samaria besoek. 'N stille getuie by siekbeddens waar mense lank gelei en waaroms laat ontstaan het. Waaroms kom uit ons pyn, ons siektes, ons teleurstellings, ons misverstande. Dis waar hulle gebore word. Ons sal nie in hierdie lewe die antwoord op al ons vrae kry nie. Gaan ons miskien moeg maak. Dit moet wag totdat die Here dit eendag aan ons gaan verduidelik, want hy gaan al die trane van ons oë afvee. Met ander woorde, hy gaan dit verduidelik. En jy gaan bly wees. Vir sommige van hulle. Gelukkig gaan die duiwel nie vir altyd God se kinders teister nie. Gaan 'n tyd kom waar ek en jy vry gaan leef. En ons weet, sê Paulus, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Wees tog lief vir die Here. Dan gaan dinge reg uitwerk. Die duiwel moet toegelaat word om ons te teister, sodat hy nie 'n klag teen God kan lê, dat hy nie toegang tot ons gehad het nie. Hy het toegang tot die ander gekry, maar hoekom kan hy nie toegang tot ons nie? Nou het ons Bybelse bewyse vir hierdie uitlating. Klink dit onregverdig? Kom ons luister. Ons sien hoe hierdie beginsel in die ondervinding van Job uitgespeel het. Maar hy was nie die enigste ene nie. Ons sien dit in die lewens van godsmanne wat ten spyte van hulle vroomheid deur baie pyn en lyding gegaan het.
As jy of jou geliefde tans deur hierdie beproeving gaan, dink aan Elisa en dink aan die ander godsmanne, vrouens. Hy wat wonderwerke verrig en mense uit die dood opgewek het, was vir baie lank op 'n siekbed vasgekluister. En dink ook maar aan Johannes die Doper. Hier is die tronksel by Mukavir waarin Johannes vir maande in opgesluit was. En toe knak hy. Hy knak. Het jy al geknak? Hy het weer reggekom. En toe op 'n dag is Johannes die Doper onthoof by Mukavir deur Herodes die Viervors. Sy graf in Samaria, waar Elisa ook begrawe is. Wanneer ek hierdie plek besoek, dan roer dit my hart. Ek kan sien hulle bring, hoe hulle sy lijk hier bring, begrawe waar Elisa begrawe is. Hulle gaan saam opgewek word. En nog 'n klomp by ander in Samaria. Dink maar aan arme Paulus en sy verskriklike lyding. Vir jare, hoor wat skryf hy. En dat ek my oor die voortreffelijkheid van die openbaringe nie sou verhef nie, is my 'n doring in die vlees gegee, 'n engel van die Satan, om my met die vuist te slaan, dat ek my nie sou verhef nie. Hoe het Paulus dit hanteer? Ek weet nie precies wat die doring in die vlees was nie. Het jy 'n doring in die vlees? Iets wat nie wil weggaan nie. Die pyn bly daar, psigies of fisies. Hoe hanteer jy dit? Hieroor het ek die Here 3 maal gebid, dat hy van my sou wyk. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg. My liewe vriend, sy genade is vir jou genoeg. Gryp dit aan. Want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Miskien moes jy na hierdie lesing geluister het. My liewe vriend, sy genade is vir jou en my genoeg. En binnekort gaan ons sterf, gaan nie meer pijn wees nie, en dan gaan ons wacht vir die opstanding. Daarom het ek beha in swakhede, 'n soort van geestelike masochisme, daarom het ek beha in swakhede, in mishandeling, in node, in vervolginge, in benoudhede, om Christus ontwil. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Aanvaar daai lyding, aanvaar daai swakheid, want in daai aanvaarding van ons swakheid, sê Paulus, is ons sterk. Ek wens jou sterkte toe. En dink maar aan die disippels van Jesus, wat allemaal marteldode gesterf het, behalwe Johannes. Hy is na Patmos verban. Dink maar aan Jesus, alhoewel hy die Seun van God was hy meer vervolg en wreed behandel as wat enige mens ooit teergemaak het. Hy sê vir ons, 'n diensknegt is nie groter as sy Heer nie. Johannes se graf in Samaria. Tydens Elisa se terminale siekte het hy nie gekla of sy geloof in die Here verloor nie. Hy was daarvan bewus dat God en die engele by hom was. Soos hy gelewe het, so het hy gesterwe. Kom ons hoor wat na sy dood gebeur het. Daarna het Elisa gesterwe en hulle het hom begrawe. En die bendes van die Moabiete het die land ingekom met die ingang van die jaar. Nou Moab was oor kan die dooie see geleë. Konings Joram en Jehoshaphat het 'n mate van oorwinning oor hulle gehad, maar die vyand het herstel en weer met rooftogte in Israel begin.
Nou hier is iets interessants. Hier is Kirgeris, antieke hoofstad van die Moabiete. Dit was in die lente so van tyd keer maart, april. En dit was die tyd van oorlog. Hulle het in die lente oorlog gevoer. En aardig, ne? Ek jubel as die lente kom. Ek is so bly as die winter verby is. Maar hierdie mense het oorlog gevoer in die lente. Die Moabiete het die ryp wordende graan kom plunder. So hier is hulle nou om te kom plunder. Hoor wat het gebeur. Iewers tussen die ruïnes van Samaria het 'n opstandingswonderwerk plaasgevind. Dit was die enigste van sy soort in die geskiedenis. En terwyl hulle besig was om 'n man te begrawe, sien hulle met eens die bende. En daarom het hulle die man in die graf van Elisa gegooi. Kan jy het sien? Hulle moet weghardloop. Hulle gooi die man sommer in Elisa se graf. En toe die man met die gebeente van Elisa in aanraking kom, het hy lewendig geword en opgestaan op sy voete. Kan jy jouself indink wat 'n ongelooflike indruk hierdie wonderwerk op die mense gehad het, wat het gesien het? Ek dink hulle het so groot geskrik. Hier staan een man in die graf uit op. Toe hy contact maak met Elisa, word hy lewendig. Wat wil die Here vir hulle gesê het, en wat wil hy vir ons sê? Nou dit was 'n tyd van groot ellende toe Israel van sy oeste gestroop is. Dit was 'n tyd toe mense in desperaatheid uitgeroep het, waar is die God van Elisa? Waar is die wonderwerk van vroeëre jare? Ons dink ook baie terug aan die vroeëre jare. Samaria graf, wat daardie lijk lewendig geword het, het mense besef dat die God van Israel nie dood is nie. Hy was nog steeds bereid, die God van Israel, om wonderwerke te verrig, as mense net na die ontslape Elisa se raad wil luister. Hy sou hulle die oorwinning oor die plunderaars gegee het, as hulle geluister het. En hierdie was 'n oproep om te luister na die profeet. En dit praat met my hart. As ek die profete lees en hulle spreek my aan, wat maak ek? Wat maak jy? En Hazael, die koning van Aram, het Israel verdruk al die dae van Joahas, maar die Here was hulle genadig en het hom oor hulle ontferm en hom tot hulle gewend. Wat 'n God van verdraagsaamheid en liefde. Hoekom het hy het gedoen ter wille van sy verbond met Abraham, Isak en Jakob? En hy wou hulle nie vernietig en tot nog toe nie van sy aangesig wegwerp nie. Daar was nog genade. Maar iewers te gaan ons oor sekere grense. En dan is het finaal. Die Here hou 'n akkurate verslag van al die nasies om te sien of hulle sy goddelike plan vir hulle bestemming uitvoer. Hy gee hulle tyd en voorregte. En as hulle dit misbruik, onttrek hy hom. Dis wat met Israel gebeur het. Maar op hierdie stadium het Israel nog nie heeltemal daardie plek bereik nie. Dit was nog nie te laat om God se oorspronklike doel, waartoe hy Abraham, Isak en Jakob geroep het, te vervul nie. En nou kom ons by die individu, by jou en by my. Ons is vir 'n doel geskep. En die 10 gebooie vertel dit vir ons. Die eerste 4 sê, daar moet 'n verhouding met God wees. As ek sy karakter en sy liefde besef, dan gaan die laaste 6 vir my moontlik wees met sy krag. Dit het te doen met hoe ek mense behandel. Dit is so belangrik hoe ons mense behandel. Hoe behandel jy mense? Hoe behandel ek hulle? Mag die Here ons hart vol liefde maak vir die liefdeloses.
Ons kan net suksesvol wees as ons die hemelse plan vir ons lewe vervul. Liefde vir God en liefde vir die mens. Ongelukkig het baie van ons van daardie plan afgewyk en ons stuur op 'n ramp af. Luister wat skryf Paulus, dis baie ernstig. Elkeen se werk sal aan die lig kom. Hoe jy God behandel, hoe jy jou naaste behandel. Want die dag sal het aanwys, omdat dit deur vuur openbaar gemaak gaan word. En die vuur sal elkeen se werk op die proef stel, hoe danig dit is. 200 jaar pleit die Here met hierdie goddelose 10 stamme. Kan mens hierdie genade en liefde ooit meet? Dis te groot. Ek sou eers 10 jaar al opgegee het met hulle. En hoe lang pleit hy al met my en met jou oor iets wat verkeerd is in ons lewe? Ek leer soveel lesse uit hierdie Bybel. Maar die Here was hulle genadig en het hom oor hulle ontferm en hom tot hulle gewend ter wille van sy verbond met Abraham, Isak en Jakob. En hy wou hulle nie vernietig en tot nog toe nie van sy aangesig verwerp nie. Elke keer wanneer ek die ruïnes van Samaria besoek, is daar so hartseer en nostalgie. Die toestand van die plek spreek tot my hart en spreek my aan. As ek ongehoorsaam is, is geestelike ruïnes my voorland, soos wat ek hier in Samaria sien. Ongehoorsaamheid bring ruïnes in ons lewens. Soos jy jou gehoorsame kind waardeer, so waardeer die Here ons, as ons luister na sy gebooie. As jy my lief het, bewaar my gebooie. Ach, luister na hierdie prachtige gebed van David. Hy het geval. Misschien het jy geval. Luister na sy gebed en by dieselfde gebed. Ontsondig my met hiersop, dat ek kan rein wees. Was my, dat ek witter kan wees as sneeuw. En dan, laat my vreugde en blydskap hoor. Laat die gebeente juig wat die verbrysel het. Verberg jy aangesig van my sondes en delg uit al my ongeregtighede. Verwerp my nie van die aangesig nie en neem die Heilige Gees nie van my weg nie. As jy nou die lesing luister, is die Heilige Gees nog nie van jou weggeneem nie. Moet nie speel met die stem wat aanhou praat nie. My liewe vriend, maak reg. Jy kan nie bekostig om die ewigheid te verloor nie. Ontsondig my met hysop. Is dit nie mooi nie? Dat ek kan rein wees. Was my. Dat ek witter kan wees as sneeuw. Laat my vreugde en blydskap hoor. Laat die gebeente juig wat die verbrysel het. Liefdevolle Vader, dankie vir die verhale van die Ou Testament. Dankie vir Elisa wat sy verhaal met ons gedeel het. Ons is nie altyd seker hoe ons tot ons einde gaan kom nie. Miskien op 'n lang siekbed. Maar mag u genade vir ons genoeg wees. En wanneer u kom en die basyne blaas, maak ons wakker om te gaan voel hoe voel dit en die teenwoordigheid. In Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy na die aanbieding gekyk het. Ons waardeer dit. Klik hier om in te teken op ons kanaal. Dan kan jy op die klokkie klik en kennisgewing kry van toekomstige gebeurtenisse. En klik hier om na die volgende aanbieding te kyk. Ek wil julle baie graag weer sien. Tot ziens.